hierarchie. Yes, yes. Kan ik iets voor jou geven? Nie? Je weet, ek het nou een paar rand. Kan ik iets voor jou? Nee, ik ga niet. Jij kan niet voor mij bereid met dit niet. Ik moet mijn job doen. Weet je, mensen, ik moet een preek. Maar kom, ik sê vir jou wat. Wat sê julle? Kom ons maak om een van die pastoor. Dis waar. Kan ons vir jou persoon? Jon, nee, ek wil nie daar werk nie. Jij gaan saam met my nou. Nee, maar ek moet nou vir jou vat. Moet ek gauw, wil jy bevestiging hê? Moet ek jou aanklaar vir jou bel? Ek weet nie, wat kan ek doen? Ek sê enig iets toe, wat, Leon, daar is net een iets wat jy kan doen. Ken jy vir Jesus? Ja, maar ek praat vir Jesus, jy weet mos, jy het daar nou jy gesit. Ja, maar gloei aan Jesus. Wat bedoel jy? Gloei jy aan Jesus, gloei dat Jesus jou kan vrymaak. Wel, ek preek het, moet seker maar. Nee, jy kan het preek, maar gloei dit. Wat bedoel jy? Ek verstaan nie. Kom, ek wys vir jou Jesus. Jesus, Jesus. Ken jy hom? Die sleutel. Hy is Jesus. Jesus is die sleutel. So, nou kan hy Jesus die sleutel, so gaan Jesus aan my losmaak. Leon, ek kan dit nie vir jou doen nie, jy moet dit self doen. Ek is self. Jy moet Jesus vat, en as jy vir Jesus gevat het, dan moet jy jouself opmaak. Ek kan het nie vir jou doen nie, jy is jou eie... Kan jy my help? As een broer kan ek jou help. As een broer kan ek jou help. Ek hoop hy werk. Jesus werk altyd, Leon. Jesus werk altyd. Dankie. Dankie, Kali. Met hierdie demonstrasie wil ons vir julle verduidelik, so sit baie van ons met boeie in ons lewens, elke dag. Boeie van onvergewensgesindheid, boeie van die verlede, boeie van sondes, boeie van bekommernis, boeie van siektes, boeie van depressie. En so sit ons, maar weet julle wat, despite van dat ons boeie het, sit ons as kinders van God met sleutel Jesus. Ons ken Jesus, maar ons gebruik Jesus om die boeie van ons af te haal nie. En Kali het hier die demonstrasie met my kom deel in die week, en het het my tref om te deel van die preek vandag. En ek wil vanmorgen vir julle sê, so baie van julle, so baie, selfs ek, wat sê nou maar, ek het al geld gesteel, jy sal nie geweet het he. En daarop deel wil ons vir julle sê, dat selfs die pastoor ook een mens is, en baie keer sit selfs pastoor ook met boeies, want ons spreek Jesus, ons sien die Jesus van die Bybel, maar glo ons, vertel ons die Jesus, om vir ons die boeie af te haal in ons levens.
En so kom ons in ons, ons het alkeen een plan van God in ons levens, maar ons kan nie die plan van God uitleef in ons leven nie, omdat ons sit met boeie wat ons vasthou. En ons weet nie om ontslae te raak van nie, want baie van julle wil ontslae raak van die boeie, en dit is nogal so, ek gee wonder die ouens maak so as hulle. Maar so sit ons met boeie, en ons kom nie los van boeie nie, want ons gebruik nie die sleutel, Jesus, om my boeie af te haal nie. En ek wil volgend begin, heel eersens, met die plan van God in ons levens, kan ons nie anders te, om die plan uit te leef, as Jesus nie in ons levens is nie. Maar ek wil ook vanoggend met jou deel, wie van julle het al met Legos gespeel? Dit is nou maar waarmee kinders mos nou. Almal het al Legos gespeel, so julle weet hoe lyk Legos, nie? Nou, baie van ons dink baie keer dat ons soos 'n klomp Legos is. Ons kan nie uitfigure of ons die deur of die venster is of die kar se wiel is of so nie. En ek dink ons baie keer God maak ons soos 'n klomp Legos, gooi ons hier op die aarde en dink dat ons baie keer so in so 'n toestand moet ons nou maar uitfigure wat ons nou maar moet doen. Jy weet, waar pas ek nou maar in die prentjie van hierdie Lego plan uit? Is ek nou, baie keer wonder ons, is ek nou maar 'n deur, is ek nou maar venster, is ek nou maar 'n wiel? En dan dink ons baie keer, ons gaan nou maar aan in die lewe, ons krap maar die pootjie, jy weet, ons trou, ons het kinders, ons, of as jy nou nog een verhouding het, of jy sê, doen jy sekere goed, ons kry 'n werk, en dan, dink ons God het ons aan ons eie genade oorgelaat om in die wêreld aan te gaan en net met aan te tot op die dag. Dit wat vir ons dis ons groot gemaak. Tot ons op die dag as Jesus Christus weer kom en hy ons kom haal en dan vat hy ons nou Legoland toe. Dat is ons nou volledige Lego. Dis hoe ons dink. Maar weet julle, God het nie sommer net ons as 'n klomp blokkies gemaak en op die aarde gegooi nie. Nee. As jy gaan kyk net weer daai DVD van Louis Kikilo waar hy praat oor die uit die ganse wêreld en die uitspansel en hoe God presies elke ding gemaak het volgens plan. Dink net as hy die Bybel in die DVD sê hulle dat as die son is op die presiese plek geplaas in die heelal sodat as hy bietjie nader was, het ons doodgepan. As hy bietjie verder was, het ons gevries. En so is elke liewe ding wat gemaak is deur God, presies gemaak volgens sy plan en wil. En jou selfs jy ook. God het jou gemaak sodat jy vir hom kan in sy plan kan wees. Jy is wel in die plan, 'n Lego blokkie, maar God het jou nie oorgelaat aan jou eie lot nie. Nee, God het jou presies gebou in hierdie Lego plan en sodat hierdie struktuur kan wees wat God al reeds voor die grondlegging beplan het. En daarom sê die Bybel in Efesiërs 4 vers 1, nog voordat hy die wêreld geskep het, het hy ons in Christus uitgekies om heilig en onberispelik voor hom te wees. En dan sê Efesiërs 2 vers 10, nee, God het ons gemaak wat ons nou is, jy is nou 'n Lego blokkie, God het ons gemaak wat jy nou is, in Christus Jesus, het hy ons geskep om sy lewe te wy, ons lewe te wy aan die goeie dade waarvoor hy ons bestem het. God het jou gemaak sodat jy in sy plan kan wees om aan sy om goeie dade vir hom te kan doen. Nou maar dit is goed en wel. Baie van ons, wie van julle wil in God se plan wees? Wie wil so graag God iets doen vir die Here? Ons almal wil. Maar die vraag is, wat ons mee almal sit, is, wat is God se plan dan in my lewe?
Wat is dit wat God dan wil hê ek moet doen, zodat ik productief en effectief voor hom kan wees? Ik wil zo graag in sy plan wees, maar ik verstaan het niet. God het een algemene plan met allemaal, zelfs met die wereld. In die eerste plek, wat baie interessant is, wat mense nie sommer aan glo nie, is God wil hê dat het met allemaal moet goed gaan. Het jy dit geweet? God wil hê dit moet goed gaan. Daarom sê hy, selfs met die wereld wil hy, die wereldse mense wat hom nie ken, die wil hy, dit moet goed gaan. Daarom sê hy, dat die son moet skyn oor die regverdiges en die onregverdiges. So God wil hy, dat dit moet goed gaan met jou, selfs tot in jou finansies wil hy God hê, dit moet goed gaan. Dit is een algemene plan van God. En daarom sê hy, alles behoort in jou, wat moet jy doen, om in sy plan te wees? Vra hom net. Maar, voor hom in sy wil, dit help nie, en ek moet dit sê, jy wil so graag een rooi Ferrari hê. Jy weet die ene wat Magnum PI gery het, en jy wil hom ook so spin, maar dan gee God vir jou rooi Ferrari, maar jy kan nie eens petrol in gooi nie. Is dit in Godse plan? Hoor julle wat ek sê? So wanneer ons vra, God gee alles volgens dit wat in plan is, dit waarmee jy kan toevertrou. So God het een algemene plan. Dan nog een algemene plan van God vir die hele wereld en vir my en vir jou, is hy wil hê, allemaal moet gered word. Allemaal moet gered word. Dit is een algemene plan van God. So automatisch val ons in hierdie planstructuur van God. God wil hê, ek moet gered wees. Dit is sy plan. So om gered te wees, beteken jy eenmaal gered, en as jy reg nie, om gered te wees, beteken om jou leven so te wy, dat ek altyd, daarom sê, hy wat volhard tot die einde toe, wat sal met hom gebeur, sal gered word. So beteken jy, jy kan nou gered word, en op jou rocking chair gaan sit en wacht, verwacht God moet alles vir jou doen nie, woe, ek is gered, maar God, jy moet alles doen, woe, dis hoe ons in die kerk doen. Ek is mos gered, nee, hy wat volhard, wat jy sien, as jy nie volhard nie, beteken dat jy nie gefokus is nie, en omdat jy nie gefokus is nie, is daar so baie stemme in die wereld, wat vir my jou aandag aflei, en so baie dinge wat maak dat ons afdwaal van God af, en daarom, wat is Godse plan? Om gered te wees, moet ek gefokus wees, sodat ek gered kan word. So, jy word specifiek gebouw vir een specifieke taak. Maar nou nog steeds verstaan ek nou nie. Ja goed, God wil hê ek moet gered wees. Ja goed, God wil hê ek moet goed gaan. Maar wat wil God van my hê? Wat wil God hê, moet ek nou doen in hierdie wereld? As hy dan so 'n plan vir my lewe het, wat wil hy dan hê? Moet ek dan maar net 'n leke blok wees en my eie ding doen en ok, en gered wees, is fijn, cool. Nee, God het een specifieke plan vir jou leven ook, in die hele proces. En dit is, alles wat ek en jy doen, moet van so aard wees, so dat my leven, Jesus Christus sal wees speel, so dat iemand anders geraak kan word door God, en door sy liefde wat door my gaan, so dat hy gered kan word. Nou raak die plan een bykie meer specifiek. So oorals waar ek gaan, of het nou die taxi is wat so voorbij my rui, dat ek die liefde sal uitstraal, en dat ek die gesindheid en die gedenke van Christus sal leef, so dat die mens by Christus kan uitkom. En nou, leef jy dit? Leef ons dit? Ek sluit myself in. Jy weet wat my kwaad maak is, jy is die mense wat so op die pad net nie meer hulle manier het nie. Maar as ek nou nog so in een van julle ry verby, hallo pastoor, en jy dalk voor my ingesny, so ons moet altyd in plan van God wees, om reg op te tree, en reg te handel, so dat mense nie geconfronteer word, die Leon en sy stupidheid nie, maar die Leon, waaruit Jesus Christus
uitstraal en hulle aanhaak. Maar nou gaan we verder, in die hele proces, wat God dan nou wil hee, ek moet beweeg om sy liefde uit te straal, en vir hom iets te doen, zodat mense aanraking kan komen met hom. Beweeg die ding nou nader, dat God het specifieke gaves, talente, kom ons sê dan begeertes, nou nie begeertes van sterk drank en al die ander goed hee, begeert is om een specifieke iets te doen. En onthou, wanneer het komt bij Godse plan in mijn leven, raak het die besittings nie, raak het nie, nie materiële dinge nie, maar Godse plan is altijd gefokus om iemand anders te aan te raak. So dat wanneer God vir my talente en gaves in my leven gee, en wanneer hy vir my sekere dinge gee en opdragte om te doen, is het altyd, maar altyd, om iemand anders te bedien en op te tel. So het jy nou gewonnen. God is specifiek vir jou sekere goed in jou leven gegee, wat net jy alleen het, om uit te leef, sodat iemand anders God kan ontmoet op een bonatierlijke manier, soos nog nooit van tevore. Al is het nou om in een bank te gaan werk, al is het nou om op die mijn te gaan werk, al is het nou om op die see te gaan werk, al is het nou om achter een toonbank te werk, maar wanneer ek daar werk, en ek die gezindheid van Jesus Christus het, en wanneer ek my talente gebruik, zodat die werk, of die structuur, succesvol sal wees, is wanneer wanneer daar nog gekyk word, dat die suksese in die mooie dinge nie gefokus sal wees na my toe nie, maar die my talente, die my dinge wat God vir my gegee, daar die plek bevoordeel, so dat daar die organisatie, so dat daar die mense, Jesus Christus, in alles sal sien. Want ons is nie van hierdie wereld nie, maar op die wereld wat vir ons is, waar ons op gefokus is, die goed moet ons in die wereld uitleef, want dit is die talente en die gaves van die wereld, wat God in my geplaas het, om nou in die gebroken wereld, effectief te kan wees, zodat ek sal uitstaan, nie uitstaan omdat ek een goeie mens is, maar sal uitstaan omdat Jesus Christus eerst in my leven is. Hoor julle wat ek sê? So wanneer ek aan my plan leef, wat God in my leven ingeplaas het, met my talente en so, en waar ek beweeg, ja, natuurlijk vat ons baie keer mis, in Godse wil. Want daar is so baie mense, wat God specifieke opdragte gegee het, maar net nooit gehoor gegee het daaraan nie. Hoe maak een mens dan in so geval? Die Bybel sê vir ons, dat hy vir ons die Heilige Gees gegee het. Daarom sê die Bybel in Romeine 8 vers 28. Ons weet dat God alles ten goede laat meewerk vir die wat hom lief het, die wat volgens sy besluit, kom ons sê dit in aanhalingstekensplan, geroep is. Nou, hoe maak ek dan nou verder? In die eenvoudige plek, Romeine 8 vers 14 sê, as jy nie weet waartoe jou pad is nie, om wat te doen nie, sê, allemaal wat hulle deur die gees van God laat lei, is kinders van God. So ons het die Heilige Gees om met ons te praat, en vir ons te oortuig, van wat ek kan toe, ons moet beweeg, en daarom, in my leven, en wandel met Jesus Christus, om in die plan van God in my leven uit te kom, het ek een nauwe verhouding met Jesus Christus, en die Heilige Gees in my leven nodig, sodat hy vir my kan rig, om te weet wat ek kan toe. So, automatisch, om in Godse beweging in sy plan te kom, raak ek betrokke in sy algemene plan, en dit is dat allemaal gered word, en een bietjie meer specifiek, gebruik my talente, gebruik my gaves, om mense te bedien, sodat hulle by Jesus uitkom, en luister vir Heilige Gees, as hy vir jou specifieke taak het, om soos een pastoor, of een evangelist, of een zendeling, of wat ook al, te wil gaan doen. En dit is die plan van God, in jou leven.
Die vraag is wat ik vanmorgen bij jou wil verlaat, is hierdie vraag. Ongeag je ouderdom, ongeag wie jy is, maak jy saak waar jy jezelf bevindt in hierdie leven vandag nie, en wat sy omstandighede nie, gaan jy Godse plan in jou leven laat uitleef, of is jy bezig maar net om jou eie planetjies uit te leef? Want jy sien, baie keer leef ons ons eie plan, en ons verwacht dat God in hierdie plan moet inval. En ons dwing baie keer God in hierdie plan in. Maar jylle, ek het dan dit en dit gedoen, en jy help my dan nou my nie. Jylle, maar, nee, ons moet staat maak op die leiding van die Heilige Gees, zodat ons, wat weet jylle wat, in die volmaakte plan, waar ek inval by God, wanneer ek in lijn kom met sy plan, en in my plan, die twee saam is, is wanneer die volmaakte seën van God op my leven rus. Want baie mense mis die seën van God in hulle leven. Oor dit. So ek wil jou challenge vanmorgen. Soos wat ons in die begin gesê het, moenie toelaat dat enige boei vir jou vasthou nie. Maar dat Jesus jou losmaak, jy die sleutel, en begin die plan van God uitleef. Dit is my story vanmorgen. Ek wil vanmorgen jou uitnooi. Vanmorgen sit jy hier so met boeie aan. Jesus kan jou losmaak. Jy vanmorgen met boeie sit en jy wil losraak van die boeie wat jy vasthou. Maak hy stap om Jesus in herkenning in jou leven te bring. Gebruik die sleutel om het los te maak. Ek wil vir jou gebed doen, wil jy nie saam met my staan? Jy sê ek het boeie wat my vasthou. Ek wil vir jou gebed doen, wil jy nie saam met my staan nie? Maar vanmorgen wil ek ook jou uitnooi om te sê, ek leef nie Godse plan in my leven nie. Maar ek wil Godse plan in my leven leef, en van volmaakte plan, in lijn te kom met hom, my talente, my gawes, wil ek aan hom opoffer vanmorgen. Wil jy nie saam met my staan? Here, ek kom vanmorgen, ek bid vir elkeen wat staan. Hier staan mense vanmorgen voor u, wat sê, Here, ek is vas met boeie. Boeie wat my vasthou, maar ek het die sleutel van Jesus Christus. En ek weet ek het die sleutel, maar ek het dit nooit gebruik nie. En vanmorgen kom ek en ek gebruik die sleutel om die boeie los te maak in die naam van Jesus Christus. Want Jesus Christus het vir my gesterf aan die kruis, sodat ek vanmorgen vry en skoon kan wees. Ja, ek wil bid vanmorgen, dat ons as vrygemaakte, losgekoopte mense in die teenwoordigheid vandag kan wees. Ja, ek wil bid vir elkeen, wat sê, ek wil die plan van God in my leven uitleef, en die talente, en die gawes, wat hy vir my gegee het, wil ek opoffer aan u. Ek wil ek om gee vir u, en sê, Here, dit wat ek het, wil ek gebruik, sodat ek die kan behaag, sodat ek die een sal wees, die kanaal sal wees, waar die God kan beweeg, om mense aan te raak, sodat hulle ontmoeting met Jesus Christus kan hê. Here, ek wil bid vir môre, Here, vir elkeen, dat ons so ingestel sal wees, en so op die leiding van die Heilige Gees sal staat maak, sodat wanneer die Heilige Gees met my praat, dat ek sal weet, wat ek kan toe om te gaan, sodat ek gehoorsaam sal wees, om te doen, wat God vir my sê ek moet doen, sodat ek in sy plan kan wees. En daarom bid ek, dat ons sensitief sal wees, vir die stem van die Heilige Gees in ons leven, wat elke dag met ons praat, dat ons sal hoor en sal doen. En ek dank u daarvoor in Jesus naam, en in die gemeente sê, Amen.